wêreld in die oë kyk en jy gaan sê ek gee nie om wat jy van my dink nie. Ek is 'n bedienaar, ek is in die roeping van God. Ek wil met ons kandidate vanmôre praat. Jy laat jou nie afsit deur een of ander instelling, genootskap of 'n stelsel wat op jou neerkyk omdat jy deurbreek as 'n kandidaat. Jy sê ek is deur God geroep in die liggaam van Christus om vir God besig te raak. Halleluja. Ek het die energie, sê vir die persoon langs jou, skree dit uit. Ek het energie. Ek het energie. Okay, ek sal haar een laat gaan. Sê vir hom ek is aan die brand. And nothing is gonna stop me. Niks gaan my stop nie. Hulle, ja, dankie. Gee hom nog 'n hand. Nou kan ek vra, gee hom nog 'n hand. Ek wil eers weet wie die spot. Ek wil net eers daar sê, dankie. Bruis deure, ek kan Chris Marx kan hom nie laat keer nie. Ek kan my nie laat blok nie. Ek kan nie my laat stop in hierdie tyd nie. Daar's 'n paar jaar oorlog wat ek oor het. Dit behaag God wanneer hy my kom haal en julle en my van julle verlos of wat ook al die saak is. Maar hoor wat ek sê, terwyl ek asemhaal, terwyl ek mobiel is, terwyl ek hierdie stem het hierdie naweek een of ander ding, maar terwyl ek kan praat, preek en sing, terwyl die bediening kan uitrol, sal ek dit doen en glo my, wie ook al teen my neerkyk, teen my afkyk, dit pla my nie regtig nie, maar God se werk sal volbracht word en hy sal doen wat sy plan met my is, so ook met jou.